Ek wil die naam van God prys met 'n lied en hom groot maak met danksegging. En dit sal die Here welgevalliger wees as beeste, as stiere, wat horings en gesplitste kloue het. As die ootmoediges dit sien, sal hulle bly wees. Julle wat na God soek, laat julle hart lewe, want die Here luister na die behoeftiges en verag sy gevangenes nie. Mag die Here met u wees, mag die Here u seën. Kom ons beantwoord hierdie wonderlike seëngroet van God deur saam te sing Gesang 38, die eerste vers. Sing ons dan saam Gesang 84, die 11de vers. En dit is die beginsel wat in die kern staan van God se woord. Dit beteken gehoorsaamheid aan God. Dit beteken om ons mense rondom ons lief te hê. En dan is ons onsself daarin gemeet, dan skiet ons baie keer tekort daaraan. Waar ons veral ons liefde teenoor ons naaste, veral ons liefde waar ons daar nie 100% vir God gee, maar daar niks in ons pad is tussen ons en God nie. En dan het ons die wonderlike voorreg wat, soos wat 1 Johannes 1 vers 9 sê, dat
as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Dan het ons die geleentheid en ons kan dit nou saam doen as gemeente en ons doen dit deur saam te sing Psalm 75, die eerste en die derde vers. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. U weet hoe ek na u verlang het, u het die guns my aangebied. Ek loof en prys u derentyd, ek loof en prys u derentyd, en roem u groot barmhartigheid, en roem u groot barmhartigheid. O God, wat ryk is aan ontferming, weerhou genade nooit van my, maar ondersteun in u beskerming, by u sal ek vir altyd bly. Ek loof en prys u derentyd, ek loof en prys u derentyd, en roem u groot barmhartigheid, en roem u groot barmhartigheid. Die woord verkondig van ons dat elkeen van ons wat 'n toevlug neem tot ons enigste verlosser Jesus Christus, dat daar vergifnis van sondes is. Ons lees in 1 Johannes 4 vers 16, en ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde en hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. Maar die woord verkondig ook aan ons dat elkeen wat in die sonde volhard en die genade van God in effek verwerp, dat die toorn en die straf van God op so 'n persoon sal bly, solank as wat daardie persoon in die sonde bly volhard en daarin bly lewe. En die stem van die Heilige Gees in jou hart hoor wat jou waarsku, maar steeds ander. Lees 1 Johannes 4 vers 7 tot 8. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God, en elkeen wat lief het is uit God gebore en ken God. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre so voor U kon stil word, dat ons die geleentheid gehad het om ons skuld voor U te bely. Vader, waar U ons geskaap het, en U het die mens goed geskaap, maar waar ons van U afgedwaal het. Dankie dat ons kan weet dat U 'n barmhartige God is en 'n liefdevolle Vader is, dat U medelee het met ons en dat U ons swakhede ken. Dat U weet dat ons U lief het en dat U weet dat U deur U Seun en deur die Gees in ons harte werk, sodat ons weer herstel kan word, sodat ons U wil lief het. Maar Vader, ons is mense wat soms afdwaal. Ons is mense wat swakhede het en daarom kom ons na U toe en ons loof en ons prys U dat U vir ons vanmôre die geleentheid gegee het om ons gemeente saam en elkeen voor U te kom neerbuig en ons sondes voor U voete te plaas, en dat ons weet dat Jesus Christus ons hoëpriester is wat ons sonde voor U kan plaas. En ons bid, Hemelse Vader, dat U dan nou in elkeen van ons harte sal werk, dat ons as geheiligde en gereinigde kinders voor U sal kom, open ons harte, open ons verstand en open ons ore, sodat ons sal hoor wat U vandag vir ons sê. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Sag. Kan julle nou mooi hoor, beter hoor. Ja, die vorige keer toe ek hier was, het ek die verskillende name van God wat ek met julle behandel het, en daarin is my reseneer.
Daai vlieër gaan nie vlieg. Ek het gesukkel om dit te verstaan. Genade, man, jy moet bietjie plan maak. Nou ja, vandag gaan dit meer prakties as gebed kan 'n mens doen. Meer prakties as gebed, wat die kern is van ons verhouding met God. En ons lees vanmôre saam Filippense 4 vers 6 tot 7. Wees oor niks besorg, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Hier is my een van die mooiste gedeeltes in die Bybel. Dit is asof 'n mens God se liefde voel uitstraal uit hierdie gedeelte. Nou as ons vandag gaan kyk, wat is gebed? Kom ek vra 'n bietjie vir die kinders. Jan Arend is hy wakker, daar is op slaap. Kom ek hoor bietjie. Hou jy daarvan om met jou pappa en mamma te gesels? En as jy nie met hulle gesels nie, is dit nie lekker nie. Wat sê jy? Wat sê jy? Nie lekker nie. Is lekker om met hulle te gesels, nee. En tog met ons die Hemelse Vader, wat sê jy? As jy nie met jou pappa gesels en jou mamma gesels nie, dan verlang jy hulle, nee. Ja. En dit is hoe mense verhouding opbou. Dis tog hoe ons met ons kinders werk. Ons gesels met hulle. En wat is gebed anders as kommunikasie met God? Met ons Hemelse Vader, wat vir ons lief is. Nou in Hebreëus kry jy die woord Abba. Nou Abba is eintlik 'n mooi liefdeswoord, soos wat ons amper praat van Papa. Dit is toe Jesus hulle geleer bid. Onse Vader wat in die hemel is, Abba. Ons liefdevolle Hemelse Vader, wat vir ons lief het. Net soos wat ons daarvan hou. Die wat van ons ouer mense, wat se paas en maas oorlede is, wat daai gemis voel, wat het mis om met jou pa te praat, met jou ma te praat. Ek het daar op my kampus daar van die jong mense daar, en ek ken nie hulle pa nie. Hulle paas het daar vroeg weggeloop, hulle het geen kontak met hulle nie, en hulle mis dit. En ons het die wonderlike voorreg. Ons het nie 'n selfoon nodig nie, daar's nie syne nie, daar's nie deurkrag. As ons praat, sy Gees is in ons. Dit is ons kommunikasie met ons Hemelse Vader, wat vir ons so lief het, dat hy sy eniggebore seun gestuur het, om vir ons aan die kruis te kom sterf, 2000 jaar terug, wat ons vandag hier sit. Dat ek jou sê, my kind, jy is myne. Ek het jou so lief, dat ek my eniggebore seun gestuur het om jou te red. En ek het jou uitgekies voor die grondlegging van die wêreld af. So besonders is jy, so lief het ek jou. En al wat ons moet doen is met daardie liefdevolle Hemelse Vader, daardie liefdevolle Hemelse Vader wat ons beskerm, wat barmhartig is, wat eintlik wat ons verdien om verwelk te word, eintlik wat ons verdien is om hel te gaan, want ons is ongehoorsaam. Want hy is 'n regverdige God, maar hy is ook 'n barmhartige God. En daardeur maak hy met ons bemoeienis, daardeur maak hy dat ons gered kan word. En wat hy dan van ons vra is, dat ons 'n verhouding met hom moet hê. En dit is waar gebed in kom. Filippense 4 vers 6 tot 7, wees oor niks besorg, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. God ken ons gedagtes. Nog voordat ons dink, nog voordat ons praat, weet God al wat is ons gedagtes. Maar in sy geestelike wet het hy vir ons gesê, dit is wat hy van ons verwag. Met ander woorde, as ek besorg is, of ek is bang, of ek is vreesbevange, of ek is bekommerd, dan beteken dit ek het nie geloof.
Want die sorge van die lewe is daar, dis vir almal. En die probleme is daar, dis vir almal. Die vraag is, en dit het ons by 'n vorige keer ook gedoen, wat doen jy daarmee? Hoe hanteer ons dit? Want God nooi ons uit. Hy nooi ons uit, hy sê, daai besorgdheid, daai probleme, daai angs, daai bekommernis, daai pyn, daai probleem wat jy het, wat dit ook al wees, hoe groot, hoe klein. Hy sê, laat julle begeertes, moet oor niks besorg wees. Met ander woorde, dit wat ons pla, maar ook dit wat ons wens, dit wat ons begeertes is. Natuurlik kom ons nie met aardse begeertes na God toe nie. Met ander woorde, vleeslike begeertes wat sonde is, dit kom ons nie na God toe. Maar ons kan vir God vra, God seën ons, want hy wil ons seën. Ons kan vir God vra, gee ons krag om hierdie ding te oorkom. Gee ons die wysheid om hierdie ding te oorkom. Gee ons die wysheid dat ons reg optree in hierdie situasie. Ons kan tot vir God vra, seën ons met aardse rykdom. Maar daarmee saam seën ons ook met geestelike rykdom. Gee vir ons die krag dat ons hemelse besittings by mekaar maak. Want hy het gesê, maak by mekaar waar mod en roes nie kan raak. So ons kan, God nooi ons uit. Hy sê, in die een kant jou sorg, jou probleme, kom met dit. Praat met my daaroor. Bring dit, lê dit voor my neer. Hy is die hemelse Vader, hy is 'n liefdevolle Vader. Maar nie net die sorge nie, ook dit wat ons begeertes is. Elkeen van julle het daardie begeerte, julle weet waarvan ek praat. Julle weet daardie ding wat jy graag wil hê. Kom daarmee na God toe. God nooi ons uit. Gebed is nie maar net, ons lees Psalm 23, want dit word vir ons verwag. So in die aand as ek so moeg is, dan gaan ek en ek lees Psalm 23 en is bisie bame en dan gaan ons, en weet ek my deel gedoen. Of is 'n ruimte wat ons opset voordat ons kos bid en daar gaan ons. Gebed is die kommunikasie met ons hemelse Vader. Hy wil hê dat ons met hom 'n verhouding moet hê. Hy nooi ons uit, hy sê, kom my kind, as jy besorgd is, as jy probleme het, hy sê, wees oor niks besorgd. Daar moet niks sorge in jou lewe wees wat te groot is vir jou nie, want ek is hier vir jou. Hy is daar, hy stap met ons, daar is altyd daar 'n mooi prentjie, en die mooi beeld wat die mense vertel van die 2 voetspore, van die 2 mense wat op die strand is, en dan is dit die voetspore van jou, wat God saam met jou op pad stap. En dan is daar jy skielik is daar net in die moeilike tyd, is daar net die een stel voetspore, dan sê, ja, maar hoekom het God jou verlaat in die moeilike tyd? Nee, dis wanneer God jou gedra het. Dis hoekom daar net een stel voetspore is. En dit is wat God ons uitnooi, sê, gebed, praat met my. Dit is 'n lewende verhouding wat ons het. Gebed hoef nie moeilik te wees nie. Mens kry verskillende tipes van gebede en dit gaan ons nou na kyk. Maar gebed gaan daaroor, dis 'n hemelse Vader wat na sy kind toe uitkom, sy kind vir wie hy lief is, wat hy geskaap het. Hy ken jou beter as jouself. En hy sê, kom na my. Kom praat met my. Sê vir my wat jou sorg is. Sê vir my wat is jou probleme. Maar sê ook vir my, wat is jou begeertes. En dan sê hy, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word vir God. Ander woorde gebed. Gebed, die woord vir gebed is gewoonweg wat 'n mens tot God bid. Die woord is eintlik vra, maar as ons nou hierso sien, ons moet met alle begeertes na God toe kom. Beteken dit nie 'n gebed is 'n inkopieslys van ek wil 'n sportkar hê en ek wil nuwe skoene hê en ek wil 'n nuwe horlosie hê. Dis 'n verhouding met ons hemelse Vader wat 'n mens het. As 'n mens na jou aardse pa toe kom, dan sê jy vir hom, môre pa, gee vir my 'n horlosie, gee vir my 'n motorfiets, gee vir my dit, gee vir my dit, gee vir my dit. Dis nie hoe dit werk nie, dis 'n gesprek. Dit is daai intense begeertes, daardie hartsake wat mens na God toe bring.
En dit is gebed, die woord wat net beteken ook vra. Ons vra van God. Maar gebed is ook, dit is 'n gesprek. Dit is 'n kommunikasie wat ons tot God het. En net soos wat dit in Afrikaans, as ons praat van bid, as ons praat van gebed, het dit daardie konnotasie dat dit met God te doen het. Ek het nie 'n gebed tot 'n mens. Ek het nie 'n gebed tot 'n afgod, of tot my kar, of tot 'n hond, of 'n dier, of een of ander voorvader gees nie. Gebed, wanneer ons daarvan praat, is dit kommunikasie met God. En dan is dit ook met smeking. Smeking is net, in die Griekse woord is net soos in die Afrikaans. Waar dit is wat ons, dis 'n intense vraag. Dit is wat ons intens na God toe kom, wat ons net soos daardie intense liefde wat ons tot God het, net soos ons daardie intense liefde tot ons naaste het, net soos daar hierdie bekommernis. Veral waar daar die bekommernis groot is, waar jy voel asof jou hart so saamkramp. En dit is juist in daardie omstandighede wat jy met 'n smeking kom tot God. Waar jy vir God sê, asseblief, help my met hierdie ding. Help my met hierdie aspek in my lewe. En wat is en dan sê ek ook, met danksegging. Hierdie is baie belangrik. Ons het daardie gelykenis, of die verhaal van Jesus, waar hy die melaatses gesond maak. 10 melaatses. En een kom terug. Sê, was daar nie 10? Hoe dikwels is dit wat God vir ons goed doen? Wat ons dit maar net as vanselfsprekend aanvaar. Cicero daarso in die 1ste eeu voor Christus, baie goeie Romeinse staatsman, het nogal waarwoorde gesê. Hy het gesê, as jy vir iemand iets goed doen, baie gou, dan aanvaar daardie persoon dit as vanselfsprekend. En net 'n rukkie daarna, dan begin hy dit vir jou te eis as hy reg. En so is dit in ons alledaagse situasie, waar ons mense vir ons goed doen, en ons dit so vinnig as vanselfsprekend aanvaar. Besef ons dat ons gesond is. Dank ons God vir ons gesondheid. Dank ons God vir die dak oor ons kop. Dank ons God vir al die seëninge wat ons nog ervaar. Of kyk ons net na die negatiewe van die lewe. Daar die klein bietjie negatief, maar hierdie groot positief, dit sien ons nie meer raak. Ek sê nou net daar sê vir iemand daar op die kamp. Sê ja, elkeen van ons kom hier op die kamp en elkeen van ons dra sy pakkie probleme en sy pakkie seer. Maar ek het een van die dinge wat vir my in my lewe uitstaan, is van 'n 9-jarige dogtertjie wat kanker gekry het. En op 11-jarige ouderdom is sy dood. Hoeveel is ons al ouer as 11 jaar wat ons 'n lewe gehad het? Wat sou gegee om net nog 'n bietjie langer te kon bly, om net 'n bietjie kind te wees, om saam met haar maatjies te kon speel, sy het dit nie gehad nie. Maar ons kla. Ons kla oor soveel goedes, ons kla oor soveel sorge. Dit kan altyd beter gaan, maar dit kan ook altyd slegter gaan. En daarom moet 'n mens vergenoegd wees in alle besorge en alle begeertes na God te bring, in danksegging, wat ons vir hom dankie sê, waar ons dankbaar is teenoor hom. Wat het met Israel gebeur daar in die woestyn? Hulle was nie dankbaar nie, het vir 'n kwartels gegee, vir 'n manna gegee, hy het die wolkkolom vooruit gegaan, aan die vuurkolom, hy was daar gewees. En so bietjie wat het so aangegaan het, klaar, en hulle klaar. En die effect was dat hulle vir 40 jaar lang in die woestyn rondgeswerf het, want hulle was nie dankbaar nie, hulle het nie op God vertrou nie. En as ons op God vertrou, en ons bring ons begeertes en ons behoeftes na hom toe, sê hy daarso, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle hart en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Met ander woorde, daardie vrede gaan ons in ons lewe ervaar. Ons gaan die lewe met blymoedigheid ingaan. Ons gaan nie met angs die lewe ingaan nie, want ons het ons sorge, ons het ons begeerte in ons Vader se hande geplaas, in ons liewe Vader, wat almagtig is,
wat alles hier rondom ons geskaap het. Waarvoor tyd, hy is in ewigheid. Ons sit ons begeertes en ons sit ons sorge in die hande van ons liewe hemelse Vader. En daarom die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, wat te midde van, hoe kan jy rustig wees in sulke situasies? Want ek het dit aan God gegee. Sy liewe hemelse Vader, hoekom sal ek nie rustig wees nie? Mens kan doen wat jy kan doen en dis jou verantwoordelikheid, maar op die eind van die dag is dit in die hande van God. So kom ons kyk, wat is die komponente van gebed? Danksegging. Ons moet dankie sê. Ons moet dankbaar wees vir wat God ons doen. En as jy gaan fokus op danksegging, dan gaan jy sien die mooi in jou lewe, die seëninge, die enorme hoeveelheid seëninge waarmee God ons elke dag seën. Dit gaan 'n gedagte in jou lewe verander, waar jy gaan fokus op die danksegging, fokus om vir God dankie te sê vir alles, want daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan in jou hart plaas. Smeeking om regtig dit wat vir jou op jou hart druk, wat jou bekommerd maak, bring dit in smeeking tot ons hemelse Vader en gebed as kommunikasiemiddel. Kom ons kyk bietjie na danksegging. Wat interessant is ons het in ons volk die gewoonte dat ons praat van ons seën God. Nou die interessantheid is, as 'n mens gaan kyk, oral in die Bybel waar dit kom, waar daar gebid word, voor die kos geëet word, word daar dankie gesê vir die kos. En die kos word geseën deur danksegging. So as ons bid, sê ons dankie vir die kos. Kom ons kyk Matteus 14 vers 19. Toe gee hy die skare bevel om op die gras te gaan sit en hy neem die 5 brode en die 2 visse, kyk op na die hemel en dank. So hoe seën ons die kos? Ons sê, hemelse Vader, dankie vir hierdie kos wat ons kan eet. Dit is hoe die kos geseën word. Ons bid nie, seën die voedsel nie. Ons sê vir hom, dankie vir die kos. En nadat hy die brood gebreek het, gee hy dit aan sy disippels en die disippels aan die skare. Dan as ons kyk, gebed is deel van die wapenrusting. Wat interessant is, as ons daarna gaan kyk, daar is verskillende dele van die wapenrusting. Gebed word nie as 'n spesifieke wapentuig genoem nie. Gebed is daardie ding wat jou gees, wat jou krag gee in alles. Kom ons kyk Efesiërs 6 vers 16 tot 20. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op waarmee julle al die vuurige pyle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Terwyl julle met alle gebed en smeeking by elke geleentheid bid in die gees. Ander woorde, daar is 'n gedeelte van die wapenrusting, maar losstaande van die wapenrusting, dis deel van die hele wapentuig wat jy opneem, teen die bose, teen die vleeslike. Maar dit gaan nou oor gebed. Is daardie ding wat ons krag gee, dis daardie volledige deel van die wapenrusting. En dan sien ons daarso, dit is terwyl jy met alle gebed en smeeking, weer eens gebed en smeeking wat saamgaan, by elke geleentheid bid in die gees. Nou in die Bybel is daar 2 tipes van gebede. Daar's 'n gebed in die verstand en dan is daar ook 'n gebed in die gees. Nou die gebed met verstand is wat ons algemeen hierso in die gemeente wat ons bid. Daar is ook as jy stilte word vir God, wat jy met jou verstand dit, daardie bring jou begeertes na hom toe, bring die sorge. Dis die gebed in die verstand, want jy het 'n gedagte van 'n spesifieke ding wat 'n probleem is, 'n spesifieke begeerte wat jy het. Daarom is dit gebed in die verstand. Maar daar is ook die wat 'n mens stil word vir God. Daar is stil word vir God en wat jy absoluut fokus op God en die gees wat in 'n mens praat. En dit is wat 'n mens stilte tyd in jou lewe voor nodig het. Daardie wat God met 'n mens praat en 'n mens weet, dit is 'n ding wat 'n mens oefen en jy weet wanneer God met jou praat. Dis net 'n wete wat 'n mens ontwikkel en dit is wat hy hiervan praat van die gebed in die gees. En jy is daartoe waak met alle volharding en smeeking vir alle heiliges. So wat ons hier het, is daar's die gebed
vir jou begeertes. Daar is die gebed vir jou sorge. Daar is die gebed in die gees. En dan is daar ook die voorbidding vir ander. Hy sê, en jy is daartoe waak met alle volharding en smeeking vir al die heiliges. Ons het hier te doen met die wapentuig. Ons het hier te doen met 'n soldaat. En wat hierdie gedeelte vir ons sê is, gebed maak dat jy moet waak in gebed soos 'n soldaat wat op wag is. Moet jy op wag wees. Jy moet op wag wees teen die bose. Jy moet op wag wees teen jou eie vleeslike. Maar dan ook op wag wees vir die prediking. Op wag wees vir die uitbreiding van die geloof. Op wag wees, jy moet deel wees van die stryd, van die Christelike stryd, om te bid as 'n soldaat in die koninkryk van God. En so kan 'n mens dan ook bid vir die gemeente. Bid vir waar daar rusie is in die gemeente. Bid vir waar daar probleme is tussen mekaar. Ons moet in 'n gemeente moet ons waak. Ons moet soldate wees, krygers vir God in hierdie gemeentetjie. Julle ken, julle lewe hier, julle weet waar is die probleme. Wees soldate, staan op jou pos en bid vir mekaar. Bid vir die prediking hier, dat die man wat hier voorkom, dat hy die regte woorde sal praat, dat God met elkeen van ons sal praat om die ware woorde te kan hoor. Vers 19, en vir my, sodat 'n woord my gegee mag word, as ek my mond oopmaak, om met vrymoedigheid en verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek gesand is in kettings, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. Dis die gedeelte wat ek van praat van, wat 'n mens moet ook bid, dat die prediker wat hier kom, die boodskap van God waarlik sal bring. Ons sien die basis dieselfde in Kolossense 4 vers 2 tot 4. Volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. Weereens dieselfde gedagte, soos met die wapenrusting, soos met 'n soldaat. Wees wakker. Wees wakker, wees op jou pos, volhard in die gebed. Hou aan. Moenie ophou bid nie. Want as ons gaan ophou bid, dan gaan die Satan kom. Dan maak ons plek swak. Dan beteken is, dat soos net gister was ons daarso met ons die slag van Donkerhoek, saam met die manne daar gaan kyk, pragtig. En vir ons daar verduidelik hoe hulle gekom het en hoe die boere 'n linie gevorm het en die Engelse daar aangekom het. En daai klomp boere het hulle skanse gemaak en 'n stelling gemaak. Dit was die tweede laaste stellingspos gewees. Maar so was daai manne op hulle pos, as hulle nie op hulle pos was nie, aan die Engelse deur gekom. En net so is dit in ons ook. Ons moet op ons pos wees in die gemeente. Ons moet op ons pos wees vir ons gesinne. Ons moet op ons pos wees by die werk. Ons moet op ons pos wees vir ons familie. Ons moet vir mekaar bid. Ons moet op ons pos wees vir die koninkryk van God. Ons moet op ons pos wees vir ons volk. Ons kom nou daarby. So volhard in die gebed en waak daarin met danksegging en bid tegelyk ook vir ons, dat God vir ons die deur van die woord mag open om te spreek van die verborgenheid van Christus, waarvoor ek ook in boeie is, dat ek dit openbaar kan maak, soos ek dit behoort te spreek. So kom ons kyk, wat is die komponente van die gebed? Danksegging, smeking, gebed, bid in die gees, voorbidding, en in die voorbidding moet ons volhard, smeking, danksegging. Ons moet saamstryd, saam met ons medegelowiges, saam met ons gesin, saam met ons gemeente. Kom ons kyk, wat sê 2 Korintiërs 1 vers 9 tot 11 spesifiek hieroor. Hy sê, ja, ons het alself by onsself die doodsvonnis oor ons gehad, sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dode opwek. Dis nou Paulus wat hier skryf. Wat hulle ter dood veroordeel is, en hulle benoudheid was, hulle die dood in die oog gestaar. Hy sê wat ons verlos het, is God wat hulle verlos het uit so 'n groot doodsgevaar en nog verlos, op wie ons hoop dat hy ook nog sal verlos, terwyl julle ook vir ons saamwerk deur die gebed, sodat daar vir die genadegawes aan ons deur baie persone op baie maniere
Dit is elkeen van ons plig om saam te stry, om saam te waak, om op ons pos te wees vir mekaar. Dit is wat die woord van God sê. So praktiese Christendom beteken vurige gebed. Dit beteken dat 'n mens vir mekaar moet bid, dat jy vir jouself moet bid. Al jou sorge, al jou begeertes, dra dit aan God oor. Dit is nie net gewone gebed, gewone kommunikasie nie, maar veral ook smeking. En as jy dit gekry het, danksegging. Daarso kyk ons dan ook na die volgende in Romeine 10 vers 1 tot 2 broeders. Die verlange van my hart en die gebed wat ek tot God vir Israel doen, is tot hulle redding. Want ek getuig van hulle, dat hulle 'n ywer vir God het, maar sonder kennis. Bid vir die volk. Bid ons regtig vir die volk. Ek onthou toe ek klein was, het ons altyd gebid, gaan met ons manne op die landse grense. En dit het goed gegaan met daai manne het beklei. Ons moes eintlik gebid het, gaan met ons leiers wat politici is, dat hulle nie so lieg en ons in die rug steek nie, dan het ons dalk beter gevaar. Maar ons moet bid vir ons volk. Ons moet bid dat ons volk weer terugkeer na God in die eerste plek. En dan is daar 'n interessante, in die Judaïsme van vandag, kry jy mense Kaddish, dis so heilige gebed wat hulle het. Dit is baie dieselfde as die Onse Vader. Nou in 135 na Christus het Israel hulle land verloor. Is die laaste wat die volk Israel regtig ooit regeer het oor Israel. 1948 was die eerste keer wat hulle teruggekom het in Israel, wat hulle oor hulle self regeer het. En in daai tydperk was deel van die gebed wat hulle in die sinagoges gebid het, was dat God die volk Israel in die land moet herstel. En dit is deel van die seëning, as ons byvoorbeeld kyk na die wet, eer jou vader en jou moeder, sodat jy lank mag woon in die land wat die Here jou God aan jou gee. Dis 'n seëning. God wil ons seën. God het vir ons volk hierdie land gegee. God het ons verhoor op Broedervuur. God het ons verhoor op Paardekraal. Hy het ons verhoor op Majuba. God het met ons bemoeienis gemaak. God is lief vir ons volk. Maar ons het van hom afgedwaal en daarom het ons hierdie pak slaag gekry wat ons vandag kry. Maar staan ons op ons pos? Is ons werklik soldate? Waak ons in gebed? Waak ons vir ons volk? Staan ons op ons pos of het ons maar gaan slaap? Het ons ons pos verlaat vir ons volk, dat ons volk maar net moet aangaan? Bid ons vir ons volk. Bid ons dat ons sal terugkeer na God toe. Bid ons dat God ons weer in ons land sal herstel. Bid ons vir vryheid vir ons volk. Want dit is ons plig. As ons dan kyk na die komponente, danksegging. Ons moet vir God dankie sê vir dit wat hy vir ons doen. Ons moet in ons gebed, moet ons nie net gee my dit, gee my dit, gee my dit, dan gee God vir ons begeertes. God sorg vir ons in ons sorge, maar ons kom nie met dankie. Ons sê nie vir hom dankie vir dit wat hy vir ons doen nie. Smeking, gebed, bid in die Gees, voorbidding, staan op jou pos, wees daar, wees gereed. Stry saam met die gelowiges, stry saam met die koninkryk, stry vir mekaar en bid vir ons volk. Dan is die Bybel ook baie duidelik wanneer dit kom by vaste gebed. Nou ek het eendag het ek met iemand gepraat wat vir my vertel het, nee, maar ons vas nie meer. Vas is iets wat nie meer gebeur. Kom ons kyk wat sê 1 Korintiërs 7 vers 5. Onttrek julle nie aan mekaar nie, behalwe met wederwysige ooreenstemming vir 'n tyd lank om julle aan vas en gebed te kan wy. Dis nou die man en vrou. Hy sê, en kom weer by mekaar, sodat die Satan julle nie in versoeking bring deur julle gebrek aan selfbeheersing nie. Daar's 'n paar plekke in die Bybel wat vas en gebed saam hand aan hand gaan. Vas is nie iets afsonderliks nie. Vas gaan altyd gepaard met gebed, want dit is daardie absolute verootmoediging voor God. Daardie vergifnis wat 'n mens van God afpleit. En dit is met vas gaan met verskillende goed gepaard, vas gaan gepaard gaan met dat jy
berou toon teenoor sonde, vas kan gaan oor dat daar regtig daardie smeking is wat jy vir God jouself verootmoedig. Maar vas gaan nooit sonder gebed. Vas op sigself is 'n dieet. Maar vas met gebed is verootmoediging voor God. Sien in Handelinge 14 vers 23, en hulle het in elke gemeente vir hulle ouderlinge gekies, en hulle na gebed en vas opgedra aan die Here in deel gevoel. In die kerkgeskiedenis, wat is interessant, daar was 'n spesifieke dag van die week waarop hulle in die vroeë kerkgeskiedenis gevas het. En daardie dag het hulle op 'n spesifieke dag gemaak sodat dit nie met die Judaïste die Fariseërs en die Sadduseërs se vas moes gepaard gaan. Dan kyk ons Jakobus 5 vers 15 tot 16, en die gebed van die geloof sal die kranke red, en die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Hier is twee aspekte. Die eerste ene is, die gebed het groot krag. God wil hê dat ons na hom toe moet nader. God wil hê ons moet met hom kommunikeer, en hy wil hê ons moet bid. En dan, hoe meer ons bid, hoe meer gaan ons geoefen raak in gebed, hoe meer gaan ons geoefen raak in geloof, en hoe meer gaan ons bewus word van die fenomenale krag van gebed. Want die gebed van 'n regverdige het groot krag. Dit bring met die volgende ene dat ook die voorbidding tot genesing. Nou hierdie genesing wat as hier kyk, die geloof sal die kranke red. Dit gaan nie net oor fisiese siekte nie, ja dit ook. Maar dit gaan ook oor geestelik, waar 'n persoon geestelik siek is. Dan nie Christus afwyking nie, maar waar die sonde daardie krankheid veroorsaak. Want ons sien ook dat ons die volgende ene wat ons gaan doen is waar sonde daardie blokkade maak tussen ons en God. So hierdie gedeelte sê, selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. En dit is weer eens gebed wat ook vergifnis tot ons bewerkstellig, waar God vir ons sê, bid op my, en ek sal jou sonde vergewe. En dan moet ons ook vir mekaar bid, bely mekaar julle misdade. Dis van hierdie waar die Rooms-Katholieke met hulle bieg begin ontwikkel het. Dit is belangrik dat ons mekaar om verskoning vra. Dis belangrik dat ons openlik is teenoor mekaar. Daardie vertroueling het, wat 'n mens kan sê, dit is wat ek verkeerd gedoen het. En dit is hoe ons Hemelse Vader my daarvan gered het, dat ek die regte pad kan stap. Dus kyk na 1 Petrus 3 vers 12, want die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore tot hulle gebed. Maar die aangesig van die Here is teen die kwaaddoeners. Die vorige gedeelte sê, as ons tot God bid, sal hy ons sondes vergewe. Maar as daar nou een ding is, wat daardie plafon met gebed maak, wat voel, jy bid teen die dak vas, wat die skeiding bring tussen ons en God, is dit sonde. Want as ons daardie sonde in ons lewe het, dan het ons nie daardie krag van gebed, van die regverdige, het groot krag. Maar dan kom God en hy gee vir ons dan 'n uitweg. Hy sê, bely jou sonde. So kom na God toe, bely jou sonde, sodat daardie skeiding wat tussen ons en God bestaan afgebreek kan word, dat ons direk tot God kan nader, soos wat die voorhangsel geskeur het, en ons nou direkte toegang het tot God, deur sy gees wat in ons woon. En dan sien ons ook dat God ons lei verder, want sy gees sy gees woon in ons, om ons nog te help om te bid. En daardie gebed van ons word gebring na Jesus, wat aan die regterhand van die Vader sit, wat ons hoëpriester is, wat nie 'n priester is, wat nie medelee het met ons nie, maar wat self mens was, wat in alle opsigte met ons gelyk geword het, uitgesonderd die sonde, sodat hy daardie gebed van ons dan ook tot die Hemelse Vader kan bring. En dan sien ons gebed is persoonlik. Gebed is nie 'n teologiese ding. Gebed is nie 'n ritueel. Gebed is persoonlik. En dit is nie iets om in die skyn te doen en 'n lang gebed te maak om mense te beïndruk nie. Gebed van daaroor dat dit tussen jou en God is.
Ja, ons het ook gebed wat ons hier in die gemeente bid. Ons het openbare gebede. Maar gebed is in die besonder tussen ons en God. Dis daai persoonlike verhouding wat ons met ons liewe hemelse Vader het. Kom ons lees Matteus 6 vers 5 tot 8. En wanneer jy bid, moet jy nie wees soos die geveinsdes nie, want hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die hoeke van die strate te staan en bid, om deur die mense gesien te word. Voorwaar ek sê vir julle dat hulle 'n loon weg het, maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is. En jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. En as jy bid, gebruik nie 'n uitlei herhaling van woorde soos die heidene nie, want hulle dink dat hulle deur al baie woorde verhoor sal word. Moet dan nie soos hulle word nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, voordat julle hom vra. God is lief vir ons. Ons hemelse Vader is lief vir ons. Hy weet wat ons nodig het, maar nogtans sê hy vir ons, vra van my. God wil hê dat ons met hom kommunikeer. God wil hê ons met daai skeiding tussen ons en hom afbreek, sodat ons direk hom kan nader. Sy Gees woon in ons. Ons hoëpriester Jesus, die Messias, die Christus, sit aan die regterhand van die Vader. Hy bring ons gebede, soos die hoëpriester wat die offer gebring het, so bring hy ons gebede na die Vader, waar die Vader ons kan verhoor. Wat is dan die boodskap wat vandag die woord van God vir ons leer? Gebed is ons kommunikasie met God. God wil hê dat ons met hom kommunikeer. Daar's verskillende tipes gebed, verskillende komponente. Die een is danksegging, in die besonder dan vir kos, waar ons elke dag eet en God van ons hierdie seëning wonderlik gee. Dan sien ons is daar ook smeking waar ons intens tot God nader, en algemeen gebed wat die kommunikasie is met God. Gebed is deel van die wapenrusting, en die besonder ook waar ons vir mekaar moet voorbid doen. Ons moet op ons pos staan en ons moet vir mekaar bid. Ons moet stry saam met ons medegelowiges in die gebed. Dan moet ons ook bid vir ons volk. Gebed en vas is deel van die Christense lewe vir totale verootmoediging. Die krag van gebed moet ons nooit onderskat nie. Dan is gebed tot genesing en ons moet vir mekaar bid. Ons moet bid in geregtigheid. Ons moet tot daardie skeiding wat tussen ons en God is, moet ons afbreek, en laastens gebed is persoonlik. Dis 'n ding tussen ons en God. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons tot U kan nader in gebed. Dat ons as gemeente hier saam kan kom en dat ons vir U kan dankie sê. Dankie vir die woord wat U vir ons deur die eeue heen oorgedra het, sodat ons U wil kan leer ken, dat ons U kan leer ken en dat ons ook kan leer hoe om 'n verhouding met U te hê. Hemelse Vader, dan bid ons ook dat U deur die Gees in elkeen van ons harte sal werk, dat U ons gebede sal help, sodat ons ooreenkomstig U wil sal bid. Vader, baie dankie vir al U liefde wat ons so uit U hand uit ontvang. Dankie dat ons sorge en ons begeertes aan U kan opdra. Dan kom ons op, Hemelse Vader, en ons staan op ons wagpos vanmôre en ons bid vir mekaar. Ons bid vir hierdie gemeente en dat U in hierdie gemeente seën sal gee, liefde sal gee, dat U Gees wonderbaarlik sal werk in hierdie gemeente, en dan bid ons ook vir ons volk. Hemelse Vader, waar dit in 'n donker tyd is, soos wat Siener gesê het, waar ons nie ons hand voor ons oë sal sien nie, bid ons dan dat U ons sal verlos, dat U vir ons vryheid sal gee, en dat U ook ons harte sal genees, sodat hierdie volk van ons weer sal terugkeer na U toe, dat ons die kennis sal bekom, en dat ons die liefde vir mekaar sal hê, soos wat U ook van ons kinders van U verwag. Ons bid dit in die wonderbaarlike naam van Jesus ons Verlosser. Amen. Ons gee na geliefdes vir die opname van die liefdesgawe.
sekerlik een van die mooiste liedere en ook gebed tot God, Psalm 95. Ons Vader wat woont in die hemel, heilig sy naam, laat die ryk kom, die wil geskied, soos in die hemel, so op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood en vergeef ons al ons skulde, soos ons vergewe die wat in ons sonde. Laat ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose. Van U is die ryk en die sterkte en die ere, vir ewig en ewig. Amen. Die Here sal sy volk sterkte gee. Die Here sal sy volk seën met vrede. Amen.